Trisha Hugo van Kleinmond is baie lief vir mense en net so lief vir boeke. En verlede jaar het sy besluit om hierdie twee liefdes te kombineer en 'n kort verhaalbundel vir liefdadigheid saamgestel. So is Jou kort vir my sop gebore en 'n hele klomp bekende skrywers het hulle dienste gratis aangebied vir hierdie projek. Ek het met Trisha daaroor gesels. Trisha, vertel gou vir ons die agtergrond van die boek en wat jy daarmee wil doen. Ilse, dit is vir my so 'n vreemde ding, maar al my idees kom gewoonlik wanneer ek totale onbenullighede doen, soos stryk of skottelgoed was of aartappelskil. Mense spot my al dat die stryk vir my 'n ding is, maar ek het een goeie dag gestaan in beddegoed stryk toe die idee in my kop kom dat ek 'n kort verhaalbundel moet saamstel wat vir liefdadigheid gaan. En ek het my hande saamgeslaan, opgekyk boontoe en gesê, wat op aarde? En dit was net dit. Elke vraag wat ek gevra het, is asof daar 'n antwoord in my kop gekom het, wat gesê het, vra al die bekende skrywers. Dit is nie jou projek nie, dit is 'n projek vir al die skrywers. En die opdrag, dit was amper vir my soos 'n opdrag, dat het vir liefdadigheid moes gaan vir ons eie plaaslike liefdadigheid. En ek het dadelik gewonder, hier is so baie, wat kies ek? Toe sê hulle, jy kies nie. Dit is vir die sopkombuis en vir boekaankope, vir die vriende van Kleinmond se biblioteek, om seker te maak dat almal toegang het tot boeke. Jy het toe aan die werk gespring en die bundel is nou beskikbaar as 'n e-boek en as 'n gedrukte boek. Vertel bietjie vir ons wie het deelgeneem aan my kort vir jou sop. Dit is wat vir my die mees fantastiese was. Ek het gaan sit en gedink, wie vra ek? En ek het op 'n punt begin en vir al die groot skrywers geskryf en een vir een het hulle eenvoudig ingestem. Jy weet, daar is mense soos Annelie Botes, Rihanna Skeepers, Marita van der Vijver, dit is Marion Erskin lag altyd en sê, die dag toe Marita van der Vijver sê ja, het ek besef, hierdie projek gaan werk. Almal het net gesê, ons is in. Hoe meer mense van die projek geweet het, hoe meer wou bydra. Jy weet, Nanette van Rooyen het gesê, asseblief kan ek nog ene stuur, ek kan ek twee stuur. Engemie Ferreira het gesê, ek wil meer gee, kan ek meer gee? Al ons groot skrywers, daar's Jaco Jacobs, Reed Rust, al ons gewilde skrywers, Christel Loots, Alta Kloete, Jeanette, Rika ja. Du Plessis, elke een het net gesê, sure, dit was absoluut wonderlik. Die verhale het ingekom en dit was goed. En hoeveel skrywers is betrokke? 76, waarvan 'n hele klompie debuutskrywers is, maar ek het nou nie naaste by al die bekende name genoem nie. Maar wat so lekker is vir my, daar is, man, die verskeidenheid. Daar's twee verloopte dominees, daar's kunstenaars, daar's sangers. Steve Hofmeyer aanhangers kan 'n stukkie van sy skryfwerk lees. Wonderlijk. Logner de Kok, beeldhouer Yvette Weyers het twee verhaaltjies. Dit is 'n hitspot en daar is soveel verskillende verhale. Dis hartseer verhale, dis humoristiese verhale, dis liefdesverhale, dit is ware verhale. Daar is 'n fabel of twee. Die alwynfietjie wat op die Magaliesberge haar saaitjies gesaai het, hoe die reënboog ontstaan het. Dit is net 'n verskeidenheid wat my hart baie bly maak. Nou goed, waar kan gewone lesers hierdie boek bestel? Is hy in winkels of is hy net in 'n e-boek formaat? Nee. Hy is in e-boek formaat vir jou Kindle op Amazon beskikbaar. En dan is hy in e-pub formaat by Kalahari Leserskring, My Books, Kobo en Galileo. Maar die gedrukte boek kan direk van my bestel word. Daar was 'n geweldige aanvraag vir die gedrukte boek en hy verkoop soos pannekoek, hy verkoop nie soos die spreekwoordelike soetkoek nie, want mense ken nie meer soetkoek nie. Ook nie soos sop nie. Hy verkoop soos sop in die winter. Ja, en sê vir my, waar kan mense hom bestel? Geef my jou adres. Mense kan hom bestel by my e-posadres is e-boek@boekemakranka.co.za. Ja? Hulle kan ook kyk op Boekemakranka se webwerf
al die skakels is daar na al die plekke waar hy beskikbaar is in die verskillende formate en 'n maklike skakeltjie om e-pos van daar af te stuur. Sê net vir my, wat is die reaksie op die boek? Ek kry wonderlike reaksie. Dit was die mees inspirerende ding om te staan en kyk hoe die opbrengs van die boek, wat die eerste opbrengs wat ek kon uitbetaal, om te sien hoe die kospakkies aan die mense by die sopkombuis uitgedeel word. Dit was eintlik verskriklik hartseer om te sien hoe dankbaar die mense is vir 'n pakkie allerbasiese kruideniersware in 'n sakkie. Trisha, baie dankie. Dankie vir jou tyd en dankie vir jou initiatief en ek hoop regtig vir ek hoop dit kring uit. Ilse, baie dankie. Die kringetjies van hierdie klippie in die dam rimpel wyd en suid en ek is baie dankbaar vir die geleentheid om daaroor te kan praat. En as mense dit ondersteun, weet asseblief alles gaan vir ons plaaslike liefdadigheid. Dit is jou woorde kook sop vir mense. Dit voed mense. As jy 'n gedrukte weergawe van my kort via sop wil bestel en sommer ook jou bydrae wil maak tot liefdadigheid, e-pos vir Trisha by e-boek@boekemakranka.co.za. Dit was dan vanaand se skrywers en boeke. Ek hoor graag van jou by skrywersenboeke@rsg.co.za. Jy kan ook 'n SMS stuur na 3343. SMS'e kos R1.50. Onthou as jy weer na vanaand se program wil luister, daar's 'n potgooi by rsg.co.za.